Hy lyk amper soos 'n liedjie familie. Hy lyk soos amper soos 'n liedjie, ja. Is hy nie familie nie? Lekker? Mm. Nie so lekker soos liedjie nie. Hy proef soos 'n liedjie. Is dit? Ja. Maar nie so... sapperig soos 'n liedjie. Definitief liedjie se familie. Hy is ook nie so soet soos 'n liedjie nie. Lekker, hier is dan maar mooi dingetjie. Maar ek wil nie weer vir julle sê, hierdie ding. Hierdie ding met andere my nou laat, dis die slang ding. Dis die binnenkant. Dis nou daai ene, jy moet bietjie afneem. Dis hoe hy lyk. Dis nou daai ene, is die binnenkant hierdie. En andere sê is nogal lekker. Ek verstaan hoekom hulle so ryf daaroor, want ek voel sê soos wat ryk en proe dit vir my. Toe sê hy vir my, dis bereid te sê, ja, nou laat ek dit sê, dit is net so, dit ryk soos voete wat te lang in selfskoene was, dit is regtig nie lekker nie. Fyn op die voet. Wat is hy nou, my lang? Hierdie is een mangosteen, dit is wat mense laat terugvlieg hier naartoe om te gaan kyk. Is dit nou die met jou geëet? Dis daai en eindelijk so. Ek weet nie hoe maak my so'n oop nie, ek. Kom ons moet oor die ding. Oh shit. En dan spat hy. Ja, en dan, daar is hy. Grip, jy moet hom so uitgrip met jou vinger. Jy moet hom so, kom maar van vir een keer uit. Kom, hou jou. O, het soke segmente soos sy limoen. Ja. Dit is nogal nie sleg nie. Definitief die beste uit die klomp. En wat is daai ding? Daai. Dit is hierdie. Dit is kasterpap. O, is dit 'n kasterpap? Nou, ek het twee gevat wat vir my mooi gelyk het, dis hulle nie sit dit terug. Vat aan hierdie. Toe gee hulle vir my nou hierdie. Dit lyk of hy 'n sukkel segment het. Wat 'n smaak ry dit. Klomp pitte in. Hy is gaan gooi die pit sitte in jou hand. Hy het sy eie smaak. Het groterige pitte. Het sy eie smaak, dat is niks wat... Bekend is aan hom nie. My klein stukje het dit proef. Oeg, nou seker die vrotvoet soele ook nog aan jou vinger so. Ek gaan nou alles proef, soos of derien vrot of voedsel vrot. Hy het ook een snaakse tekstuur, het so amper een peer sonder... Amper, kijk daar, kijk daar. Het amper een peerse tekstuur. Vir my baie lekker. En dan raak hy so half bietjie sag. Ek weet baie van hierdie goedse tekstuur wat net vreemd is. Lekkerste definitief is daai ene. Daai ene. Nou, geef my nog een stikkie van hom uit, asjeblief, dat ek net al hierdie ander smaak kan sê. Nee, maar ek moet die eie vingertjies vat, denk ek, want my vingers is nou so vol... Vol ander straat. Vol en vrotvoet.